Meer as Grond se nuwe reeks skop af op 'n hoogtepunt met 'n kuier by Simeon en Jarren Hurwitz in Davel, Mpumalanga. Die boerdery is goed gediversifiseer. Hierdie broers wys ons hoe hulle groot kansen gewaag het, daagliks die vrugte daarvan pluk en elke dag meer leer ook uit hul foute. Sluit aan by my, Lynette Francis Peuren, Meer as Grond op Via. Geborg deur John Deere Financial.